Môre julle ouens. Soos julle weet, gaan ons nou aangaan met die rekenaars, klag met die skoolklasse op die rekenaar. En dit het vir ons met ARTTE 'n unieke geleentheid gegee om vir julle te wys hoe die rekenaar gebruik kan word in ons alledaagse lewe. En dit is wat ek vandag gaan doen. Nou, ek weet dit is bietjie moeilik vir party van julle om RT teest is normaal te hê want nie almal het 'n wetnige rekenaar by die huis nie. So ek gaan bietjie dit op 'n teoretiese vlak vir julle probeer doen. Wat beteken dat ons dit meer ehm um, gaan skryf en kyk na prentjies en so aan sodat jy meer kan leer oor die rekenaar self en hoe jy dit kan gebruik. Terwyl ons dit doen, gaan ek ook vir julle so 'n bietjie hersiening gee op PowerPoint. Onthou PowerPoint was die program wat ons gebruik het net voor die vakansie begin het en ek gaan julle ook iets nuuts leer. Gat. Nou ons aan nou dalkom. Wat gaan jy met ander woorde nodig hê? Nou ons al wat jy gaan nodig hê he, is heel eerste 'n lertjie of jou lertjie met papier in. As jou lertjie nie by jou is nie of is by die skool of iewers anders op die oomblik, het jy net papier of 'n exam pad nodig en dan kan jy dit later in jou lertjie sit. Dan het jy natuurlik jou penne en skryfboeke nodig en 'n rustige omgewing waar jy kan werk sonder dat iemand andersse jou gaan pla. As jy oorfone het wat jy kan inplug, nog beter, want dan kan jy ook nie hoor wat om jou aangaan nie en dan kan jy regtig mooi fokus op jou les en dan natuurlik 'n rekenaar met internet. De, as jy dit nie gehad het nie, was ons nie nou besig om te praat nie. Gid. Nou waaroor gaan ons praat vandag? Ons gaan kyk na wat maak rekenaars so belangrik. En dit sien julle ouens nou eers tans met hierdie inperkingstydperk, kan ons sien hoe rekenaartoestelle ons lewens vir ons soveel makliker maak. Gid. Nou kom ons kyk hoe werk dit. Nou ons julle sal sien, ek het nou 'n lysie hier en ek het julle geleer hoe om hierdie lysie in PowerPoint te sit. Maar jy sal sien my lysie is onderstreep. OK, nou kom ons lees gou deur my lysie. Kom ons kyk nou alles wat vir ons rekenaars kan gebruik. Giet, ons kan kyk na dokumente. Ons kan kyk na games, ons kan kyk na kommunikasie, ons kan kyk na programmering. Ons kan kyk na inkopies. Ons kan wegneem eetes bestel, ongelukkig nie nou nie. Ehm um, ons kan motertegnologie verbeter, ons kan huishoudelike yshehoudelike toestelle beheer en dan is daar natuurlik ander forme van ontspanning en 'n magdom ekstra ged wat jy nog by dit kan doen. Nou jy sal sien op hierdie storie is party van my opskrifte blou en onderstreep en party is oranje en onderstreep. En nee, ja, ek het dit nie so gemaak nie. Nou kom net nou dit se want ek het gebruik gemaak van hyperlinks sodat ons nou 'n bietjie meer detail kan gaan kyk. So kom ek wys gou vir jou sommer hoe werk die hyperlink. In PowerPoint het ons wanneer ons 'n skyfie vertoning wys, die, die vermoë om 'n hyperlink te maak. So as jy nou kyk en ek klik op my hyperlink dan gaan hy na meer inligting toe. OK. En dan as ek op my peltjie druk Dan kan ek teruggaan na my lysie toe. En al die wat in blou is, is die hyperlinks wat ek nou alreeds getik het. So, nou sal julle sien hoe verander hulle almal na blou toe, soos wat ons direk ons lysie gaan. En dit gaan ons bietjie later in een van ons lesse doen. So hou dit in gedagte. Maar vir vandag kom ons kom terug na ons les toe. So, heel eerste, wat kan ons met rekenaars doen? Ons kan aan dokumente gaan werk. Nou as jy kyk, Hoebytömak maak ons gebruik van Microsoft Office. Jy kry ook programme soos LibreOffice en LibreOffice is 'n gratis program wat jy kan download. Verskil? Natuurlik Microsoft Office is meer compatible, wat beteken dat meeste mense maak gebruik van Microsoft Office, so hy werk op meeste mense se rekenaars. Terwyl LibreOffice nie altyd werk op almal se rekenaars nie. En natuurlik het hy nie al die programme soos wat Microsoft Office sal hê nie. Hy sal dalk 'n ander weergawe hê wat soortgelyk is. So ons gaan fokus op Microsoft Office vir vandag en vir nou. En dan volgende jaar as jy besluit om RT tettekies nog gaan ons bietjie meer in detail daarna kyk. So wat bevat Microsoft Office? Nou ons werk op die omdag op Microsoft Office 2016. In die eerste weergawe is Office 365 in Office 365 sluit in um Microsoft Office 2019. Gód. Nou as jy gaan kyk, Office het PowerPoint, waarmee ek op die oomblik besig is. Jy het al reeds gewerk met Word, waarin jy dokumente kan tik en skep, en dan gaan ons ook 'n bietjie later in die jaar kyk na Excel. En as jy besluit om RTT te vat, gaan jy ook in graad 11 en 12 kyk na Access. Goed. So dit is al die programme in Microsoft Office wat jy mee gaan te doen kry wanneer jy RTT as vak hou. Giet kom ons gaan reg. Tweedens. Nou hierdie ene, hou julle aans baie van gaming. Jy kan rekenaar toestelle gebruik om games te speel. Gaming kan gaan van 'n kind wat gaan sit en net met 'n gewone rekenaar en 'n gewone kind en 'n gewone meisie en 'n keyboard en speakers 'n game gaan speel op 'n rekenaar of op 'n PS2 of 3 of 4, of wat ook al jy het, of 'n Xbox of um 'n Wii of wat ook al jy gebruik om dit te speel. Of jy kan natuurlik gaan na 'n pro gamer. Nou pro gamers het 'n hele gaming setup En dit lyk like, iets soos hierdie, dit lyk like, amper soos 'n robotstoel waarin hy sit. En dan het jy natuurlik ander tipe setups met virtual reality en dit is natuurlik wat hulle hier het. En dan sal jy ook natuurlik weet as jy 'n gamer is dat jou keyboard, jou muis en jou ehm um, oorfone ensvoorts bietjie anders lyk like, as wat die normale standaard goed gelyk like, wat ons alkerdou gebruik. Gid. Derdens het ons Kommunikasie. Ooh nou hierdie, dit ooweg, ek wou ek baie goed van. Nou ons kommunikasie maak dit vir ons baie makliker in 'n tydperk soos nou met die inparking. In die verlede as hulle ingeperk was vir watterkor rede en nie uit die huise uit kon kom nie, het jy letterlik net jou familie gehad met wie jy kon praat. So as jy 'n familielede nou nie baie goed tredweg gekom het nie, dan het jy nou regtig 'n groot probleem gehad. Ons is baie bevoordeeld dat ons goed soos selfone, ehm um, rekenaars, tablette, ehm um, slimfone, fables enige soos dit het waarmee ons kan kommunikeer met die res van die wêreld. En waarmee ons ook nuus natuurlik kan ontvang vanaf die res van die wêreld. En jy kan letterlik in Suid-Afrika sit en praat met enige iemand reg oor die hele wêreld. En dit maak dit natuurlik vir ons fantasties maklik. Nou jy lê ken nou almeeste van die programme wat jy gebruik, of dit nou Facebook is of dit WhatsApp is, Twitter, YouTube, Pinterest, Instagram, ehm um, wat ook al jy kies om te gebruik, daar is weer eens 'n magtomprogramme wat ons tot ons beskikking het. Goed, vierde is programmering. Nou baaf van julle ouens sta baie belang in programmering en ongelukkig het ons skool nie IT nie. So die naaste wat jy aan programmering gaan kom, ehm um, by ons lig op hierdie stadium is natuurlik as jy RTT vat en ons doen HTML. Nou wat is HTML? HTML code is laik baie die sagte. As hierdie eerste prentjie hier, dis 'n klomp ehm um, codes wat ons gebruik om 'n webtuis te mee op te stel. Nou, dit is net die puntjie van die hele spektrum wat programmering insluit. Jy kan gaan van programmering vir net 'n webtuiste soos wat ons gaan doen of programmering in games of programmering ehm um, wat sagte ware aanbetref vir 'n moskapie of natuurlik soos hierdie ou hier onder in die hoek wat 'n hele masjiene wat moet vervaardiging doen, moet gaan programmeer. En hierop hierdie rekenaar bepaal hy hoe hierdie masjien sy werk doen. En dit is wat programmering natuurlik ook baie baie belangrik maak. Ekskuus, druk ek nou die verkeerde knoppie. Want dit is nie net 'n basiese outjie wat voor 'n rekenaar sit en 'n paar kodes intik nie. Dit kan 'n baie groot impak hê. En onthou elke toestel wat werk met 'n rekenaarprogram of met 'n microchip word op 'n of ander manier geprogrammeer. Gid. Die volgende ene is natuurlik inkopies, online shopping. Nou baie van julle is ook fantasties goed daarmee en meeste van ons gebruik natuurlik die webtuiste takealot.com. Nou dit maak dit vir ons baie lekker want jy kan by jou huis sit en jy kan op die internet gaan en jy kan gaan bestel wat ook al jy wil of wat ook al beskikbaar is en hulle kom leer dit lewer dit by jou ehm um, voordeur af. Die enigste nadeel natuurlik is jy moet 'n bankkaart hê. Jy kan hulle nou ongelukkig nie kontant betaal nie. Behalwe 'n party van die ehm um, plekke wat dit natuurlik moontlik maak om dit kontant te doen. Nou hierop het ek vir julle net 'n paar verskillende maniere van inkopies gegee wat jy op die rekenaar kan doen. Jy kan gaan van Takealot waar jy items kan bestel tot Pick n Pay World, Woolworths, ehm waar jy kos en klere kan koop en dan kyk natuurlik baie van julle vir Wish waar jy oor see se goed teen spotgoedkoop kan bestel. Ongelukkig, die nadeel is elke ding wat jy aan hy doen kom ook met 'n risiko, maar ons sal 'n bietjie later na hierdie risiko's kyk. OK. Die volgende ding wat jy natuurlik kan doen is jy kan wegneem eet is bestel. Nou ek weet baie van julle ouers is baie mal oor hierdie app en ek is ook baie lief daarvoor veral nie onder as ek by die huis kom en ek is regtig nie nou lus om kos te maak nie, dan maak ek baie vinnig my Mr. Delivery app oop en gaan kyk wat kan ek vir ons bestel? wat ehm um, hulle somme vir ons kan kom aflewer. Nou, ons het ook weer eens 'n paar verskillende apps wat alreeds beskikbaar is in Suid-Afrika. Ek het maar net die twee opgesit wat die meeste gebruik word en dit is die Uber Eats en Mr. Delivery. Daar is natuurlik ook in baie van jou ehm um, wegneem eetiswinkels al reeds so 'n opstelsess hierdie. Ek weet McDonald's vir al hierde daar reeds beskikbaar en daar is hier en daar 'n Kentucky wat dit ook nou al gebruik. Nou wat jy dan doen is jy stap na hierdie masjienkie toe. Jy gaan bestel self op die rekenaar skerm wat jy wil eet. Ehm um, jy betaal dalk jy kan kontant betaal, want die toonbank as jy nou nie 'n kaart het nie. En as jy glo betal, dan gee dit vir jou 'n nommer. As jy glo jou nommer het, dan stap jy net voor na die tilto en dan ehm um, gaan gee jy daai jou nommer in en hulle gee vir jou kos. Of die nommer verskyn op 'n skermpie bo en dan weet jy wanneer kan jy gaan om jou kos te gaan haal. So dis nie meer vir hulle nodig om die nommers uit te skree elke keer as die kos reg is nie. Goed. Nou volgende kom ons gaan kyk is motortegnologie. Nou kom ons kyk bietjie na motortegnologie. Nou ons of jy begin by basiese em um, motor met 'n GPS stelsel of met 'n um, 'n radio wat vanaf die stuurwiel beheer word of met enige ander rekenaarstelsel of dit nou petrol beheer en of dit em um, die radio beheer of dit die GPS beheer Dit maak van jou motor 'n rekenaar toestel, want iewers op een of ander manier word daardie motor deur 'n rekenaar beheer. Nou jy kan gaan van 'n basiese karretjie soos hierdie een hierbo wat net 'n GPS en 'n radio stelsel het wat gerekenaariseer is. Dan het jy natuurlik ook 'n ABS briekste is 'n stelsel. Nou dit is hoe hierdie lyk, like, dit is jou briekstelsel wat beheer word deur 'n rekenaar s'n so CPU nou die CPU het ek vele vroeër nie oor gesê is die verwerkingseenheid wat alles laat gebeur tot wat hulle nou mee besig is is selfgedrewe voertuie so met ander woorde jy het nie 'n lisensie nodig nie jy klim in jou kar jy sit jou ehm jou bestemming in en die kar ry self en dan het die kar so 'n venstertjie voor waarop hy wys hoe die kar ehm um, gaan ry En alles wat om hom is, word dan gemap deur verskillende sensors wat optel wat is voor hom sodat jy nie in die motor 'n ongeluk sal maak nie. Gyt. Die volgende ene is huishoudelike items. Nou aan die meeste van julle het iewers 'n huishoudelike item wat deur 'n rekenaar beheer word. As jou ehm um, mikrogolf, wasmasjien, yskas 'n um, TV wat ook al in jou huis is, 'n skermpie het, as jy nou kyk soos daai skermpie daar op die wasmasjien of daai skermpie daar op die mikrogolf of daai skermpie daar op die yskas, dan beteken dit hy is gerekenariseer. Met ander woorde, jy druk 'n paar knoppies, jy sê vir hom wat moet hy moet doen en hy voer die instruksies uit. Dit maak van hom 'n rekenaar te staan. Gid, so gaan kyk 'n bietjie in jou huis as jy hier klaar is. Hoeveel van julle huislike toestelle of huislike um appliances as mens dit sou kan stel is alreeds gerekenaliseer. En dan kan jy natuurlik van Dorp gaan en jy kan iets soos 'n smart TV koop. Nou jou smart TV self of jou rekenaar, ag jou um TV ebeskik uh, word tot baie moontlikhede vanaf 'n TV wat ehm um, sekere goed opneem, sekere programme vir opneem op sekere tye tot 'n TV wat deur middel van 'n webkamera gebeure in die vertrek kan opneem en wat dan dien as 'n sekuriteitstelsel. So jy wys met ander via woorde vir jou wat het gebeur in jou huis of in jou plek waar ook al jy was. Gid, dan het ons natuurlik ander vorme van ontspanning. Nou ander vorme van ontspanning, ehm um, kan natuurlik 'n magdomvol items wees. Ek het hier maar net vir julle 'n paar ding geset waar jy natuurlik op die internet kan movies kyk oor Netflix of series kan kyk, wat jy video's kan kyk op YouTube, wat jy musiek kan luister op Deezer of iTunes of eMusic. Ehm um, wat jy op ESP kan ingaan en ehm um, enige sport Ehm um, gebeure kan gaan kyk waar jy op Spotify kan ingaan en musiek net kan luister. Daar is regtig 'n onsaglike hoeveelheid dinge wat 'n mens deesdae online kan doen om jouself mee besig te hou. Gid. Nou eintlik hierdie is alles net basiese idees van wat ons met 'n rekenaar toe sal kan doen. En baie van julle hier het nou beleef met hierdie lockdown selfsom. So ek gaan net vir jou 'n baie klein bietjie huiswerk gee. Eintlik net 'n bietjie dinkwerk. Ek wil hê jy moet gaan in jou papier vat en gaan teken of gaan neerskryf. Ehm um, of jy kan teken en neerskryf soveel as moontlik toestalle behalwe vir die wat ek alreeds genoem het. So nee, jy mag nie dieselfde as gebruik nie wat jy dink of wat jy kan sien wat met 'n rekenaar toestel werk. So gaan 'n bietjie deur jou huis, gaan kyk hoeveel van die goed wat in jou huis is, word werklik met 'n rekenaar beheer. En dan gaan kyk jy of jy vir my 'n lys of 'n portekeninge kan maak van items wat ek nie alreeds genoem het nie. Goed. En daarmee sê ek dan vir julle tot sins tot die volgende ehm um, Video wat oor ek dink se so twee dagies is. Ons gesels weer later.